Basileia familie by hierdie online diens. Ons is ook in so lekker lang naweek. So as julle elders is en julle kyk vandag via hierdie platform na ons erediens, baie welkom ook vir julle. En dis ook 'n lekker manier wat bygekom het na COVID om ook op 'n ander plek ook die dienste kan kyk as jy dit mis. Onthou altyd as jy die geleentheid het om 'n inloopdiens by te woon, ons kry in die inloopdiens wat ons nie op die online diens altyd so vind nie. En dis 'n stukkie gemeenskap van gelowiges en 'n skouerskuur met mekaar. Maar as julle vandag daar elders kuier of julle is 'n familie of 'n vriendekring sit saam, dan is dit ook lekker. Mag die Here vir ons vandag ook so deur sy woord en deur hierdie stukkie geskiedenis wat ons met mekaar gaan deel, ook ontmoet en mag jy vandag so 'n stukkie vars nuwe opgewondenheid kry ook oor jou lewe en ook oor waarmee God wil hê ek en jy ons moet besig hou. Maar kom ons bid saam en dan begin ons hierdie geleentheid ook so in die naam van ons Here en van ons God. Here, baie dankie dat ons op hierdie dag ook so ons oë kan sluit en ook hierdie diens kan begin in U naam. Dankie dat U Here van gister en vandag en môre weet en dat U in beheer is van gister en vandag en môre. Dankie Here dat U met ons 'n pad loop en dat U die werke van die hande nooit sal laat vaar nie. En daarin Here is ons vandag ook opgewonde om na U woord te luister en Heilige Gees, ons bid dat U ook nou ons harte sal oopmaak, dat ons ook uit hierdie ou stuk verhaal ook nuwe waarhede sal ontdek wat ons vandag ook in die hier en nou kan toepas. Word U asseblief ook verheerlik deur dit. Amen. Ek groet jou vandag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Nou ek wil so met die deur in die huis val met 'n vraagie aan jou en my. Ek weet ons land het gewoonlik 11 tale gehad, maar nou hoor ek dat ons 12 amptelike tale het en ons 12de amptelike taal is eintlik gebaretaal, né? Soos wat 'n mens met jou vingers praat en vir mense hallo sê en hoe mense ook met hulle praat. Altyd vir my lekker as ek daar in Checkers kom en ek praat met daai dowe persoon en ons kommunikeer en ek het nou al so 1 of 2 dinge geleer in gebaretaal. Onder andere as 'n mens so met hulle wys, dan is dit 'n kosbare teken en as jy so onder jou mond wys en so kan 'n mens 'n klomp goeters verduidelik. 12 tale, daar's honderde, ek dink letterlik duisende tale op die aardbol, né, wat mense praat. As ek sommer net so luister by die sinode hierdie laaste week hoe die Bybelgenootskap en Bybelverspreiding werk aan die vertaling en hulle passie het om die woord van die Here in elke moedertaal vir 'n mens in die hand te kan gee, dan is hulle al ver gevorder, maar daar's nog 'n enorme klomp tale wat nog nie 'n Bybel in hulle oorspronklike taal het nie. Nou ek wil sommer vanmôre begin en vra, as jy saam met my dink, wat dink jy is die een taal wat almal in die wêreld verstaan? Die een taal. Daar's een taal miskien, ons kan seker 'n ander hoek vat en dan kan ons dalk vir mekaar sê daar's meer as een. Maar ek wil vandag op een fokus. Wat is die een taal wat jy dink almal in die wêreld verstaan? En ek dink dis ook 'n taal wat 'n ou praat in aanhalingstekens sonder dat jy woorde gebruik. Dis hoekom almal dit verstaan. Ek dink die taal wat almal in die wêreld verstaan is 'n glimlag. Wanneer ek en jy met iemand te doen kry wat van 'n ander nasie, van 'n ander volkgroep, van 'n ander taal is, dan verstaan ons nie altyd wat ons vir mekaar wil sê nie. Maar as daar so 'n krakie op die hoeke van 'n mens se mond begin plaasvind en 'n mens sien daar begin die lippe so wegtrek en daar kom 'n glimlag, dan is dit universeel en dan verstaan ons wat daai persoon eintlik vir ons wil sê. 'n Stukkie blydskap, 'n stukkie opgewondenheid, 'n stukkie lekker kry. 'N stukkie van ja, ek geniet dit. Dis vir my lekker. En so wil ek vanmôre sommer hierdie metafoor of hierdie prentjie gebruik, hierdie inleiding en dan verder gaan. As ek en jy in die woord van die Here gaan lees, dan skryf die Message vertaling van Efesiërs 5 vers 10 dat ek en jy moet gaan uitvind in Engels figure out what will please Christ and then do it. Gaan sit en wonder sommer net wat gaan vir God bly maak. Doen dit. Die 83 vertaling sê vir my en vir jou dat ek en jy voortdurend vir God moet afvra of dit vir die Here aanneemlik is of so iets wat ons doen vir hom aanneemlik is. Die boodskap vertaling sê
as jy iets doen, vra vir die Here of hy daarmee tevrede sal wees. Nou dis drie belangrike woorde wat ons sommer so in die algemeen wil gebruik vandag. Wanneer kry 'n mens 'n glimlag op sy gesig? Wanneer vind hierdie glimlag plaas? Wat moet gebeur? 'N mens glimlag gewoonlik wanneer 'n mens tevrede is oor iets wat gebeur of waarmee jy besig is of 'n aksie wat iemand anders teenoor jou openbaar. 'N stukkie tevredenheid veroorsaak 'n lekker glimlag op jou gesig. Wanneer iets vir jou aanneemlik is, wanneer dit vir jou goed is en wanneer jy bly is oor iets, dan glimlag 'n mens van nature. Nou ek wil vandag so 'n entjie verder gaan en vir jou sê dat dit wat waar is van mense is ook waar van God. Wanneer God tevrede is met wat ek en jy doen, wanneer God iets wat ek en jy doen aanneemlik vind en wanneer hy bly is oor dit wat ek en jy doen, dan kry God ook 'n glimlag op sy gesig. Ek het hierdie kunswerk hier agterop en dit is ook my agtergrond. Dis 'n skildery wat iemand van Jesus gemaak het met hierdie pragtige glimlag op sy gesig. En ek wil hê jy moet sommer die hele tyd so oor my skouer kyk en dit raak sien, want die God wat ek en jy dien, die Vader, die Seun en die Heilige Gees, is ook 'n God wat glimlag wanneer ek en jy iets doen waarmee hy tevrede is. Wanneer ek en jy besig is met dit wat aanneemlik is, glimlag God. En wanneer hy bly is oor waarmee ek en jy besig is, glimlag God. Wat laat God glimlag? Wat maak hom tevrede? Wat is vir God aanneemlik? Wat maak God bly? Ek wonder of jy al daaroor gewonder het. Wonder of jy al daaroor gedink het. Ek het al 'n paar keer gesê dat ons het baie keer hierdie prentjie van God, 'n ou man met 'n lat in die hand wat ons probeer uitvang en ons wil slaan en straf vir alles wat ons verkeerd maak. As ons die woord van die Here gaan lees, dan sien ons dat God ook die emosie van blydskap het. Dat hy ook die vermoë het om 'n glimlag op sy gesig te kan maak. Waarom kan ek en jy glimlag? Omdat ek en jy na die beeld van God gemaak is, sy skepsels, iets van God, het hy in ons gedeponeer. En daarom is ek 100% oortuig daarvan, as ek en jy die vermoë het om te glimlag, het ons Skepper God, wat ons gemaak het, natuurlik, die vermoë om dit te kan doen. Wat laat God glimlag? Wat maak hom bly? Ek dink, as ek vandag die hoek vat, kan ek en jy baie goed sê, maar ek wil vandag dit waag om te sê, wanneer ek en jy 'n ark in die woestyn bou, is God bly daaroor. Is God tevrede daaroor. En dink ek, kry God 'n glimlag op sy gesig. En nou is jou gedagtes dalk op 'n klomp plekke, nê? En jy's dalk vandag besig en wonder, maar waarheen is ons op pad om 'n ark in die woestyn te bou? En daarom het ek vir jou die teksgedeelte wat ons vandag gaan lees, gekies uit Genesis 6 vanaf vers 5 af tot Genesis 9 vanaf vers 19, maar jy kan nou ontspan en kalm raak. Ek gaan dit definitief nie nou lees nie, want dan is ons hele diens vandag net 'n leesdiens. Maar ek wil jou tog vra om hierdie stukkie baie baie bekende geskiedenis net so iewerster dalk oor die naweek, dalk in die week, net rustig lekker te gaan deurlees, so met 'n koppie koffie in jou hand. Ons gaan met ons podcast wat in die week ook plaasvind, gaan ons weer by hierdie teksgedeelte stil staan. So lees dit sommer so een of twee keer deur. Dis die verhaal van die sondvloed en van Noag en die ark. So jy kan dit lekker gaan deurlees en dan kan jy daar in die beginne kan jy sien wat gebeur het en ek wil sommer vir jou net so een of twee verse lees. Wat 'n bietjie ontstellend is en skokkend is. Ons lees daar in hoofstuk 6 vers 5: Toe die Here sien hoe groot die verdorwenheid van die mens op die aarde is, dat hy sy lewe lank net slegte dinge bedink, was die Here bedroef daaroor dat hy die mens gemaak het. Dit het hom diep gegrief. Weet nie of jy al op 'n ander plek in die Bybel sulke intensiewe forme gelees het van God se reaksie, né, oor dit wat hy sien. Die Here het gesê, ek sal die mens wat ek geskep het wegvee van die aarde af. Mens en dier, ook die wat kruip en die voëls, want ek is bedroef daaroor dat hulle gemaak is. Maar vers 8, Noag is deur die Here begenadig. Hy het genade van God ontvang. Hier volg nou die verhaal van Noag. Noag was 'n regverdige man. Onder sy tydgenote was hy onberispelik en hy het naby God geleef. En dan van vers 10 af, hoofstuk 7, 8 en 9, sien 'n mens hierdie hele verhaal van Noag. Die bou van die ark. Nou ons vra vir mekaar vanmôre, wat gaan 'n glimlag op God se gesig gee in 2022, wanneer ek en jy 'n ark in die woestyn bou?
Maar kom ons gaan kyk net so 'n bietjie na wat daar aan die gang was en hoe die wêreld gelyk in daardie tyd daar in hoofstuk 6. En dan kyk ons wat ek en jy vandag in die oos staar en waarmee ons besig is, né? Die wêreld van Noag se tyd lees ons dat die mense was verdorwe gewees. Die mense het sy hele lewe lank slegte dinge bedink. Dis skrikwekkend om binne 'n paar klompe jare nadat die skepping plaasgevind het en dit volmaak sonder sonde was en Adam en Eva sonde gedoen het en hulle uit hierdie besondere verhouding met God eintlik uitgestuur en uit die tuin uit weggestuur is, so agteruit kon gaan dat God op 'n dag kon sê dat hy hartseer is, dat hy bedroef is oor die feit dat hy die mens gemaak het, dat dit hom diep grief. 2 Timoteus 3 vers 4 in die Nuwe Testament beskryf ook ietsie van die wêreld nou 'n klompe jare later, waar elkeen net vir sy eie plesier gefokus en gerig is. Die Bybel sê mense het 'n liefde vir genot eerder as vir God. Die aarde was korrup in die oë van die Here. Korrupsie is nie 'n eie tydse ding nie. Dit lyk my dit is iets wat al deur die geskiedenis beweeg van na die sondeval af. Die mense was gewelddadig. Ons lees die eerste geweld teen in Kaïn en Abel se verhaal waar die Here vir Kaïn waarsku en sê pas jou hart op, dit wat in jou gedagtes en in jou binnekant is, het die potensiaal om uit te loop op iets verskrikliks. En dan wat doen hy? Dan tree hy gewelddadig op en hy maak sy broer dood. Die mense op die aarde se lewe was verrot, staan hierso in hoofstuk 6. En volgens die mense se toedoen, was die wêreld vol geweld. Geweld kan nie uit die wêreld self uit ontspring nie, maar die mens wat op die wêreld is, wat gewelddadig was en vol geweld was, het die aarde 'n plek van geweld gemaak. En dit het God op 'n punt gebring waar hy gesê het, maar ek kan nie verder nie, ek wil nie verder nie. Maar dan in vers 8 is daar iemand met die naam van Noag. 'n Regverdige man lees ons in die woord van die Here. Onder sy tydgenote was hy onberispelik. Dit beteken dit was iemand wat die pad geloop het, wat God wou gehad het hy moes loop. Wat nie afgewyk het links en regs nie. Hy het naby aan God gelewe. 'n Ander vertaling sê dat hy het 'n persoonlike, baie spesiale verhouding met God gehad. En dan sien ons dat Noag is deur God begenadig. Die genade van God het in Noag se lewe grond gevat en hy het dit omarm. En dit het 'n impak in sy lewe gemaak en hy het daarvolgens opgetree en gelewe. Terug na 2022 toe. As ek en jy vanmôre hierdie ou stukkie geskiedenis lees, dan kan ek en jy vandag ook vra, maar hoekom dit? Dan kan ons sê, maar hierdie stukkie geskiedenis en die beskrywing van daardie tyd is nie ver van waar ek en jy vandag is nie. Die wêreld waarin ek en jy lewe, is 'n lewe vol verdorwenheid. Ons beleef dit elke dag. Ons sien mense wat elke dag slegte planne bedink. Ons sien 'n liefde vir genot eerder as 'n liefde vir God. Korrupsie hoef ons nie eens oor te praat nie. Dis sistemiese korrupsie vandag. Dis nie net meer hier en daar nie. Dis in die sisteme in. Mense wat gewelddadig is. Ons lees dit, ons hoor dit, die gebeure by Kreersdorp, hierdie dinge wat ons in ons eie dorp en ons omgewing beleef hierdie laaste paar dae, is vol geweld. Ons sien mense se lewens. Dis jammer om dit te sê, dis hartseer om dit te sê, maar mens belewe hierdie agteruitgaan, hierdie verrotting in die samelewing. Die wêreld het gewelddadig geword. Ek en jy kan eintlik maar net hoofstuk 6 vat en sê dis 7 Augustus 2022. En nou midde in hierdie omgewing, binne in hierdie omstandighede, kom sê die Here vir Noag: Noag, ek wil hê jy moet 'n ark bou. Noag, ek wil hê jy moet 'n ark in die woestyn bou. En as ek en jy vandag vir mekaar dit moet sê, dan wonder ek, né? Dan wonder ek wat gebeur in 'n mens se hart as jy hierdie opdrag kry. Aan die een kant is God so teleurgesteld en is God so hartseer oor die skepping en die agteruitgang van die skepping, maar aan die ander kant het God 'n man gevind oor wie hy anders gevoel het. Hoofstuk 6 vers 8 kan julle gerus gaan lees. Noag was vir God 'n plesier, waar die wêreld vir hom 'n grief was, sy hart bedroef gemaak het, sien hy iets anderster in Noag se lewe raak. Hy sien iets wat vir hom 'n glimlag op sy gesig gee. Hoekom? Hoekom sien hy dit? Hoekom sien hy hierdie andersheid? Wat laat God glimlag as hy na Noag kyk? God glimlag as hy na Noag kyk omdat Noag 'n ark gebou het.
As ons kyk na hierdie hele verhaal van Noag en die bou van die ark, dan fascineer dit ons en ons hak baie keer vas by 'n klomp kwelvrae en 'n klomp logiese vrae en ons vra vir onsself af, maar hoe is dit moontlik dat al die diere in die skip kan kom? Hoe is dit moontlik? Waar is al die kos en al daai soort van goeders? En dan ruig ons eintlik hierdie verhaal so uitmekaar uit en ek dink ons mis die kern van hierdie verhaal. Wat gebeur? Wat is die kernboodskap van hierdie verhaal? As God vir Noag sê, in 'n wêreld Noag wat agteruit gaan, wat korrup is, wat verdor is, waar mense net fokus op genot in plaas van op my, op God. Wat wil ek hê? Ek wil hê ek het vir jou en jou gesin uitgekies om anders op te tree. Gaan bou 'n ark. En die metafoor van die ark, die bou van die ark en die hele proses waarmee Noag besig was, kom beskryf eintlik vir my en vir jou die andersheid van Noag in vergelyking met die wêreld, sy destydse wêreld. En as ek en jy gaan kyk wat hy gedoen het en hoe hy gebou het en wat hy gemaak het, dan leer ek en jy 5 belangrike dinge uit hierdie verhaal uit, wat vir God laat glimlag het, toe hy na Noag gekyk het. En as ons hierdie verhaal vandag huis toe bring, dan kom sê God vir my en vir jou in hierdie wêreld, waaroor ons nou net gepraat het, wil ek hê, jy moet 'n ark bou. Jy moet in hierdie woestyn moet jy 'n ark bou. En in hierdie bou van die ark, en in hierdie metafoor, en dit waaroor ons vandag gaan dink, gaan jy vir my, as jy die 5 dinge doen, wat Noag gedoen het, 'n glimlag op my gesig gee. Gaan ek na die wêreld kyk en gaan die wêreld my hart seer maak, maar gaan ek na jou kyk en gaan ek 'n stukkie plesier beleef, gaan ek 'n stukkie opgewondenheid beleef, gaan ek 'n glimlag op my gesig kry. Nou julle moet onthou, nê, in hierdie tyd was Jesus en die kruisiging en die versoening van Jesus in die kruis nog iets wat in die toekoms in God se plan was, nog nie gerealiseer nie. Ek en jy kyk vandag terug met die kruis. En daarom is dit so mooi as hierdie skrifgedeelte vir my en vir jou kom sê in die einde, dat God nooit weer die aarde gaan verdelg met so 'n vloed water nie. Ons beleef water en ons beleef vloede, maar God het 'n belofte gegee, die reënboog. En elke keer as jy na die reënboog kyk, dan dink ek moet daar 'n stukkie verwondering in my en jou oopgaan. Wanneer laas het jy 'n reënboog gesien en daarna gekyk en besef dat dit 'n teken is van God se verbond wat hy met Noag gesluit het, met my en jou, met die aarde, dat hy die hele aarde nooit weer met water sal verdelg. Maar dat daar 'n dag kom wat ons mekaar gesê in die reeks van die koninkryk waar God gaan kies en waar God gaan onderskei en waar God gaan skei. En daardie dag gaan 'n verskriklike dag wees vir hulle wat Jesus Christus verwerp en nie aangeneem het nie. Maar die reënboog aan die einde van die verhaal kom sê vir my en vir jou iets van God waarmee ons vorentoe moet gaan, 'n verbondsgod. God wat ek en jy in die Nuwe Testament gesien het, wat 'n waarmaker van sy woord is, wat gesterf het aan die kruis sodat elkeen wat in hom glo nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe kan nie. So uit die verhaal uit wil ek vandag so 'n bietjie met my en jou gesels oor wat is die 5 dinge wat ek en jy in 2022 kan doen vanuit die lesse wat ons by Noag leer, wat vir God kan laat glimlag, wat hom bly maak, wat vir hom 'n plesier is. En ek wil graag stil staan by 'n paar van hierdie gedeeltes. Die eerste belangrike ding wat ons uit Noag se verhaal uit leer is God glimlag wanneer ons hom uiters liefhet. Noag het God lief gehad, selfs toe niemand anders dit gedoen het. Probeer jou inleef, Noag besig in die woestyn, hy en sy gesin bou hierdie ark vir 120 jaar lank, né? Dit was nie 'n naweekse werk nie, dit was 'n leeftydse werk. En in hierdie bou van die ark het hy God lief gehad en sien 'n mens iets van God se liefde. Genesis 6 vers 9 sê, hy het konstant God se wil gevolg en hy het naby God, in 'n nabye verhouding met God geleef. Te midde van, ten spyte van hierdie wêreld wat ons nou beskryf het, wat God so bedroef het en hartseer gemaak het. Te midde van, ten spyte van 'n wêreld wat gefokus is op genot in plaas van 'n liefde vir God, het hy gefokus om naby God in 'n noue verhouding met God te leef. En dis die ding wat God wil hê. God wil 'n verhouding met die mens hê. Dis hoekom God die mens geskep het. God het die mens geskep nie om hulle te veroordeel en hulle te verdelg nie. Dis hoekom hy 8 mense uitgekies het, hulle in 'n skip gesit het vir 'n klomp 100 dae, sodat hy hulle kon beskerm teen hierdie water, teen die oordeel van die wêreld, sodat hulle op die einde van die dag kan voortgaan en weer kan lewe. Hy het ons lief. Hy wil hê dat ons hom terug moet lief hê. Hosea 6 vers 6 sê, ek verwag nie jou offers nie. Ek wil eerder jou liefde hê as jou offers,
sê hy daar vir die volk van Israel deur die profeet Hosea. Hulle het 'n groot ding gemaak van die uiterlike, van vorm godsdiens, maar hulle harte was nie daarin nie. Hulle liefde was nie in nie. Hulle het nie nabye verhouding met God gelewe nie. Hosea 6 sê, toewyding aan my, met hoofletters, eerder as brandoffers. En dis wat hy in Noag se lewe raak sien. Dis wat hy raak sien en dit sit 'n glimlag op sy gesig. En vriende, dis wat ek en jy vandag eerste moet hoor. As Jesus aan die woord kom en hulle vra vir hom, wat is die grootste gebod? As jy alles moet reduseer en moet saamvat tot een enkele woord of 'n sin of 'n paragraafie, wat gaan jy vir ons sê? Matteus 22 vers 37 en 38, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou verstand en met al jou kragte. En daarmee saam jou naaste soos jouself. Vriende, ek dink dis die eerste belangrike ding wat ons uit hierdie lewe van Noag leer. En in 2022 beteken die bou van die ark, die metafoor, die tema wat ons vandag gebruik, dat ek en jy anderster is, anders optree, anders lewe in hierdie wêreld wat ons nou vir mekaar geskets het. Wanneer ek en jy fokus, wanneer ons klem fokus, wanneer ons klem en ons fokus op 'n verhouding, 'n nabye verhouding met God plaas, dan glimlag God oor my en jou. Dan sien ons op sy gesig 'n mond wat glimlag. Soos hierdie prent hier agter, sien ek 'n Jesus wat na my en jou kyk en wanneer ons hierdie groot gebod ons prioriteit maak, wanneer 'n nabye verhouding met God vir my en vir jou die prioriteit is waar ons lewe gaan. As ek en jy fokus om hom uiters lief te hê, dan glimlag God. En dis tog wat ek en jy wil doen. As ek en jy besig is om in hierdie wêreld vas te hou aan dit wat ons weer die Bybel vir ons leer, wanneer ons vashou aan 'n noue verhouding met God, dan bou ons 'n ark. Dan is ek en jy eintlik besig om 'n ark te bou. Dan is ons besig om iets anderster te doen as wat in hierdie wêreld aangaan. En soos wat God die arkbouery van Noag dopgehou het vir 'n klomp jare en hy daarin iets gesien het van Noag, so sien hy ook in my en jou lewe as ons hom uiters liefhet en 'n fokus daarop stel dat ons 'n passie het vir hom. Die tweede belangrike ding wat ek in hierdie verhaal leer is God glimlag wanneer ons hom vertrou. Noag het God volkome vertrou. Selfs toe dit glad nie vir hom sin gemaak het. Toe dit glad nie vir hom sin gemaak het. En jy verbeel jou, die Here God sê vir jou, jy moet in 'n woestyn 'n skip bou. Dit gaan een of ander tyd reën en jy gaan in daai skip moet klim sodat jy nie verdrink nie. En jy gaan daar op die see of op die water vaar. Hebreërs 11 vers 7, as ons daar in die geloofsgalery is, as ons daar in die galery is waar die mense sit wat beskrywe word dat hulle God vertrou het en 'n ander woord vir vertroue in God geglo het, tref ons van Noag daaraan. En luister wat skryf die Hebreërs skrywer in hoofstuk 11 vers 7. Omdat Noag geglo het hy God eerbiedig gehoorsaam toe hy gewaarsku is oor dinge wat hy nog nie kon sien. Noag bou hierdie ark. Daar gaan oor 'n tydperk reën kom, so baie water op hierdie woestynaarde dat hierdie skip gaan dryf en dat mense gaan doodgaan en dat hulle in hierdie skip aan die lewe gaan bly. Omdat Noag geglo het hy God gehoorsaam en het hy aggeslaan op dit wat God vir hom gesê het, dinge wat hy nog nie kon sien nie. Daarom het hy die ark gebou om sy gesin te red. Sy geloof was 'n veroordeling vir die wêreld. Maar dit het hom 'n erfgenaam gemaak van die vryspraak wat deur God en deur geloof kom. Ek dink Noag was 'n mens, net soos ek en jy. En ek dink Noag het met dieselfde goed geworstel as ek en jy. En in hierdie wêreld waar ek en jy leef, kom die opdrag vir my en vir jou vandag. Bou 'n ark, leef anders as die wêreld waarin ek en jy leef. Moenie vasgevang en weggevoer word nie. Soos wat Noag die ark gebou het en in die proses van die bou van die ark, hy volkome vir God vertrou het, so is volkome vertroue in jou uitdaging. Ek weet nie wat jou ark is nie, ek weet nie wat jy moet maak nie, ek weet nie waar jy is nie. Maar wanneer jy in hierdie tyd en fase van jou lewe en uitdaging van jou lewe God volkome vertrou soos 'n Noag van ouds, dan kry God 'n glimlag op sy gesig. Hy kyk na jou en hy kyk en hy sien jou volkome vertroue in hom raak. Hy sien jou geloof in hom raak en dit bring 'n glimlag op God se hart en op God se gesig. Daar was 'n paar struikelblokke wat vir Noag gekeer het en wat hom kon keer om hierdie opdrag, om hierdie bou van die ark te kon voltooi.
Hy het nog nooit in sy lewe reën gesien nie. Gaan lees maar bietjie in Genesis 2 van vers 5 en 6. Daar beskryf die skrywer dat die aarde het in die eerste fase het dit eintlik van onder af nat geword. God het dit op 'n manier laat nat word van onder af, vanuit die aarde self af. En hier in hoofstuk 6 en 7 en 8 lees ons die eerste keer van reën wat uit die hemel kom, die sluise wat oopgemaak word en die stortvloed uit die hemel uitkom. Hy het nog nooit reën gesien, hy het nog nooit so baie water in sy lewe gesien of gehoor nie en nou moet hy 'n skip bou. En ek dink dit kon op die einde van die dag hierdie volkomme vertroue en sy geloof in God kon dit dalk op 'n syspoor geplaas het. Hy's kilometers ver van die see af. Daar's nie water om hom wat vir hom motiveer om te sê bou hierdie skip nie. Hoe kry 'n mens al hierdie diere waarvan God praat in die skip? Die menslike onmoontlike om hierdie skip te bou met hierdie afmetings in 'n woestyn en om te weet en te glo dat daar iewers so baie water gaan kom dat hierdie reuse skip gaan dryf en om al die diere van daardie tyd binne in die boot te kry en die skip te kry. Is struikelblokke maar te midde van dit, ten spyte van 'n korrupte wêreld, 'n gewelddadige wêreld, is Noag se fokus anders. Bou hy hierdie ark? Bou hy die ark in die woestyn? Fokus hy volkome om op God te vertrou. En dit gee vir God 'n glimlag op sy gesig. Wat sou jy gedoen het as jy die ark moes bou? Wat sou ek gedoen het as ons hierdie opdrag gekry het? Hoekom sukkel jy vandag om jou ark te bou? Waarmee sukkel jy? Wat is daardie struikelblokke in jou pad? Ons leer by Noag, ons leer uit die verhaal van Noag, as ek en jy volkome op God vertrou, as ons ons geloof in God stel, dan gee ons 'n glimlag op God se gesig. Noag kla nie. Hy kla nie. Hy het nie verskonings nie. Hy het God volkome vertrou. En hierdie vertroue laat God glimlag. Wat beteken dit om volkome op God te vertrou? 'N paar goed. Noag moes geglo het en vertrou het dat God vir hom die beste in sy lewe in gedagte het. En dat hierdie bou van hierdie ark en hierdie opdrag en hierdie ding waarmee hy besig is in hierdie woestyntyd in hierdie wêreldse geskiedenis is die beste vir hom. Noag het hom volkome op God vertrou omdat hy verwag het dat God sy beloftes sal hou. God het sekere goed vir Noag gesê. En daarom kan hy aangaan en daarom stel hy sy vertroue in die Here, want hy glo dat God 'n waarmaker van sy beloftes is. Hy glo vir God dat God hom sal help in sy uitdagings en in sy probleme. En hy weet, hier diep in sy hart moes Noag geweet het dat God bereid is en die vermoë het om die onmoontlike te kan vermag. Ek dink in my en jou lewe, in my en jou bou van ons skip. In hierdie moderne wêreld waarin ons lewe, moet ek en jy hierdie selfde besluit in ons lewens neem. Moet ons hierdie selfde goed wat Noag in sy lewe omarm het, moet ek en jy omarm, want dis nodig. Dis hoe 'n volkomme vertroue in God lyk. Vertrou jy vir God? Glo jy dat hy die beste vir jou lewe in gedagte het? Glo jy dat hy getrou is in sy beloftes? Hou jy vas daaraan dat hy jou sal help in jou probleme en uitdagings en dat selfs die onmoontlike by God moontlik kan wees binne sy wil in hierdie situasie wat nodig is? Psalm 147 vers 10 en 11 sê so mooi: die prestasies van mense en die krag van 'n dier maak nie 'n indruk op die Here nie. Dis die boodskap vertaling. Die krag van bomme, die prestasies van geleerdes en die geheue van slimmes beïndruk nie die Here nie. Wat hy wil hê, is dat mense hom moet dien en hom moet aanbid. Dit is die mense wat weet dat die Here hulle baie liefhet. Dis wat hy vra, 'n volkomme vertroue. Wanneer ek en jy hierdie tree gee om hom te vertrou, soos Noag hom vertrou het in hierdie bouproses van sy ark, glimlag God, glimlag hy. Hebreërs 11 sê sonder geloof, sonder hierdie vaste, volkomme vertroue in God is dit onmoontlik om vir God te laat glimlag. God glimlag. Die derde belangrike ding wat ek uit hierdie verhaal uit leer, God glimlag wanneer ons hom heelhartig gehoorsaam. Noag het God met sy hele hart gehoorsaam, selfs
al het die ander mense hom gespot. Vir jare en jare bou hy hierdie skip, moet hy hoor hoe mense hom spot. Maar hy het met sy hele hart, heelhartig, met sy hele hart, nie 'n gedeelde hart nie, nie 'n wispelturige hart nie, nie 'n double-minded, soos die Engelse dit vir ons vertaal nie, maar gehoorsaam. Hy het nie sommer moeg getroffe, so luk raak, 'n skip begin bou nie. God het vir hom duidelike opdragte gegee. Alles moes presies gedoen geword het soos God gesê het. God het 'n plan vir hom gegee, hoe hy hierdie ark moes bou. Ons lees in Genesis 6:22, Noag het alles gedoen, presies soos God het vir hom gegee het. Gaan lees maar die stukkie geskiedenis daar, hoe lank is die ark, hoe breed is die ark, hoe lyk die dak van die ark, wat moes hy binne in die ark gedoen het? Hy het presies gedoen wat God van hom vra. Wanneer ek en jy in hierdie moderne wêreld lewe, in hierdie korrupte wêreld, vol geweld, vol genot, eerder as 'n liefde vir God, en ons is besig om hierdie ark te bou, in die woestyn, die menslik onmoontlike mee besig is, dit wat die wêreld om ons laat lag, om daarmee aan te hou, moet ek en jy geheelhartig gehoorsaam wees, moet ons gehoorsaam wees aan God. En wanneer ons dit doen, soos Noag dit gedoen het, glimlag. Vind hy plesier in hierdie man, wat hy raak sien in hierdie deurmekaar wêreld. Is dit toch nie jou begeerte en my begeerte, dat as God na my kyk, dat ek hom plesier sal verskaf. Ek wil nie God bedroef maak nie, ek wil hom nie hartseer maak nie, ek wil hom nie ontsteld in sy gees maak nie. Wanneer ek en jy om jou hart te gehoorsaam, precies gehoorsaam, soos hy met ons praat, uit sy woord en deur sy gees, soos wat hy ons gebruik, soos wat hy met ons op pad loop, gee ons om 'n glimlag op sy gesig. Is ons 'n plesier vir hom. Om heel hartig gehoorsaam aan die Here te wees, beteken, ek is volkome gehoorsaam. Ek sien nie instruksies oor nie. Ek kies nie sekere goed om te doen en die ander los ek nie. Om heel hartig gehoorsaam te wees, beteken, hy het presies gehoorsaam. Soos op die wyse wat God van hom vra. Daar's baie goed waaroor ek en jy wonder, daar's baie goed waaroor ek en jy nie duidelikheid het nie, maar daar's besliste duidelike goed wat God vir ons sê, waaroor ons nie hoef te wonder nie. So kom ons volg daai instruksies van hom, kom ons sien niks van daai instruksies oor nie, kom ons doen dit op die wyse, en wanneer God dit van ons vra, want dit verskaf 'n plesier in God se hart. Verstaan kan so 'n bietjie wag. Ons weet nie altyd hoekom God goed op ons pad sit nie. Ek dink nie Noag het elke dag geweet waarmee hy besig is nie. Hy het nie geweet hoekom hy daarmee besig is nie. Maar hy het presies gedoen. Hy het gehoorsaam. En in hierdie gehoorsaamheid en in hierdie aanhou, hierdie heelhartige gehoorsaamheid, het hierdie gehoorsaamheid die slot oopgesluit van verstaan. En ek dink toe daai eerste druppels die dag val en die reën kom, het hy presies verstaan waarmee hy besig was en wat hy gedoen het, en wat die effek daarvan is, en wat die waarde daarvan is, om vir 120 jaar lang aan hierdie skip te bou. In die proses het hy baie vrae gehad, maar soos wat hy gehoorsaam gevolg het, is hierdie proses oopgesluit. Jakobus 2:24 sê ons vir my en vir jou, 'n geloof sonder dade, sonder die doen wat die woord van God, wat God van ons vra, word vergelyk met 'n liggaam wat nie lewe nie. Is eintlik sinneloos. Johannes 14:15 sê, as jy my lief het, en doen wat ek julle sê, sal die mense weet dat julle my disippels is. As julle my gehoorsaam, sal ek weet dat julle my liefhet. Glimlag. God glimlag wanneer ek en jy om loof en prys. Ek lees dit in hierdie skrifgedeelte, so tussen die lyne, na hierdie klomp daar op die skip, nadat hy die duiwe uitgestuur het en die duif teruggekom het met 'n takkie en later weer uitgestuur het en die duif nie teruggekom het nie en hy besef het dat die water gevlakke gedaal het, en hulle kon uitgaan en lewe kon weer aangaan, het hy dadelik 'n offer aan die Here gebring. Gaan lees maar in hoofstuk 8 vers 20. Toe het Noag 'n altaar vir die Here God gebou, en van al die rein vee en die rein voëls het hy gevat en brandoffers op die altaar gebring. Dis mos heerlik, wanneer ek en jy 'n woord van dank of waardering van iemand anderster hoor, en dit van ander mense ontvang. God werk ook so. Onthou, ons is geskape na die beeld van God. As ek en jy daarvan hou om dankie te kry, om vir dankie gesê te word, dan glimlag God ook, wanneer ek en jy 'n offer aan hom bring. Toe hy hierdie man se lewe sien, nadat hy hom uit die ark uit laat kom het, en hy sy lewe gespaar het, is die eerste ding wat Noag doen, is om God te dank, om te loof, te prys, en in daardie konteks, 'n offer te bring.
omdat Jesus se offer aan die kruis van Golgotha aanneemlik was vir God en hy daardeur versoening gebring het, vriende, offer ek en jy nie meer soos Noag, voëls en diere nie. Maar kom sê, Hebreërs 13 vers 15 vir my en vir jou, laat ons onophoudelik deur Jesus aan God 'n offer van wat bring? Van lof bring. Die lof wat aan hom gebring word deur die lippe wat sy naam bely. My en jou offer, my en jou loof, prys en dank, wat 'n glimlag op God se gesig bring, is die woorde van ons monde. Dit wat ons sê, wat oor ons lippe kom, dit wat ons sing, so daarom is sing, so 'n wonderlike geleentheid. Wanneer ons sing, loof en prys ons God, en wanneer ek en jy om loof en prys en dank deur musiek en sang, dan vind hy 'n plesier in ons. Dan kyk hy na Noag en hy sien wat doen hierdie man in plaas van hom aan te gaan met sy lewe en te vergeet van God se hand en sy redding, maak hy 'n offer. Dank hy God, prys hy God. Wanneer God dit in ons lewens hoor met ons lippe, met die woorde, met die liedere wat ons sing, dan verskaf ons 'n plesier in God. Hebreërs 13:16 sê, moenie nalat om goed te doen en mededeelsaam te wees, want dis die offer wat vir God aanneemlik is. En dit is dit wat hom laat glimlag. So, dit wat ek en jy sê, dit wat ons sing, bring vir hom loof, lof, prys en dank. Maak sy hart bly, laat hom glimlag, maar moenie vergeet om ook goed te doen aan medegelowiges nie. Moenie vergeet om mededeelsaam te wees aan mense nie. Dis die offer. Dis die offer wat as God dit in my en jou lewe raak sien, om 'n glimlag op die gesig. Ons lewe in 'n moeilike tyd. Ons lewe in 'n wêreld wat gefokus is op genot in plaas van God. Maar ek en jy is soos 'n Noag van ouds. Wanneer ons hierdie ark bou, wanneer ek en jy gehoorsaam in geloof met liefde vir God in hierdie wêreld leef en aanhou om loof en prys en dank, gee ons hom 'n glimlag op sy gesig. Tree ons op volgens die beginsels wat ons in Noag se lewe sien en dis wat nodig is om God te laat glimlag. Ten slotte, is die vyfde ding wat ek in hierdie skrifgedeelte lees, wat God laat glimlag het toe hy na Noag gekyk het, na Noag se optrede, na die manier hoe hy die ark gebou het, wat hy gedoen het daarna. Noag se leefwyse wat God 'n plesier verskaf het in plaas van trane in sy oë, dan sien ons God glimlag wanneer Noag sy vermoëns gebruik. Wat God vir hom gegee het, laat God glimlag. Wanneer ek en jy die vermoëns wat God vir ons gegee het gebruik, dan glimlag God. Noag het dadelik na die vloed met sy lewe aangegaan. In hoofstuk 9 vers 1 sien ons God het vir Noag en sy seuns geseën en vir hulle gesê: "Wees vrugbaar, word baie en bewoon die aarde." En dit was die vermoëns wat hulle gehad het en hulle daardie vermoëns wat God in hulle belê het en in hulle ingebou het, het hulle gebruik. God glimlag wanneer ons in 'n deurmekaar lewe, in 'n korrupte lewe, in 'n gewelddadige lewe, ons arke bou, met ons lewens aangaan, die vermoëns wat God vir ons gegee het, in hierdie alledaagse lewe, elke dag, openbaar en uitleef. Jeremia 29 vers 5 en 7 sê ons nou 'n mooi ding, gaan lees dit sommer 'n bietjie in die Bybel, daar in die ballingskap, daar in 'n ver land, afgeleë land, weg van hulle eie land, In moeilike omstandighede, kom sê die Here, bou huise, trou, kry kinders, plant, leef so dat julle tot voordeel sal wees van hierdie vreemde land, van hierdie onderdrukkers van julle. Moenie ophou lewe nie. God geniet dit. Hy geniet elke facet van ons lewe. God glimlag nie net wanneer ek en jy Bybel lees en kerk toe gaan en lofliedere sing en om loof en prys en aanbid nie. Wanneer ek en jy eet, wanneer ons speel, wanneer ons oefen, wanneer ons rus, wanneer ons werk. En as ons dit doen, soos Kolossense 3 vers 23 sê, van harte, nie net vir mense nie, maar vir God, om vir God daardeur ook in ons lewens te loof en te prys en eer te bring, dan gee dit vir hom 'n plesier. Etzel Wouso skryf so mooi, work is worship. Wanneer ek en jy ons werk op 'n ander manier doen, om nie net deur mense gesien te word nie. Wanneer ek en jy ons vermoëns gebruik van harte, nie om deur mense raak gesien te word nie, maar soos vir die Here, vind hy 'n plesier in ons lewens. Wanneer ons aangaan met ons lewe in hierdie moeilike, uitdagende lewe waarin ek en jy onsself bevind. Wanneer ons
die ark bou, wanneer ons in 'n woestyn 'n ark bou, die teenoorgestelde doen wat die wêreld doen, wat van die wêreldse mense verwag word, dan kry hy 'n glimlag op sy gesig. Elke aktiwiteit behalwe sonde. Elke aktiwiteit waarmee ek en jy besig is, behalwe sonde, kan gedoen word tot God se plesier as ons dit met 'n ingesteldheid van lof aan die Here doen. Ek wil hê jy moet bietjie anders gaan kyk na jou lewe. Ek wil hê jy moet anders gaan kyk na jou koffie drink, na jou uit eet, na jou werk, na jou gras sny, na jou stokperdjie, na jou beweeg, na jou inkopies. Doen dit van harte, soos vir God en nie soos vir mense nie. En wanneer hy dit raak sien, kry hy 'n glimlag op sy gesig. As ek en jy vir hom 'n plesier. Maak jou lewensdoel om God tevrede te stel in alles wat jy doen. En as dit jou lewensdoel is en dis jou uitkyk in die lewe, dan sal jy 'n glimlag op God se gesig vind. 5 dinge wat God laat glimlag. God glimlag wanneer ek en jy hom uiters liefhet. God glimlag wanneer ek en jy hom volkome vertrou. God glimlag wanneer ons hom heelhartig gehoorsaam. God glimlag wanneer ek en jy hom loof en prys en hom dank. God glimlag wanneer ek en jy ons vermoëns wat hy vir ons gegee het gebruik. Ag, ek hoop jy kry 'n paar rigtingwysers uit hierdie ou bekende verhaal van Noag. En dan mag jy terwyl jy jou ark in die woestyn bou, terwyl jy op die voetspore van hierdie beginsels van Noag in sy lewe leef, mag jy ook 'n plesier verskaf vir God. En wanneer ek en jy 'n plesier vir God verskaf, dan kry ons ook iets terug in ons eie lewens, 'n stuk plesier wat nie van mense afkom nie. Mag die Here jou gebruik en ryklik seën ook in die uitleef van hierdie 5 dinge in jou lewe. Here, baie dankie dat ons vanmôre ook in hierdie ou verhaal hierdie 5 rigtingwysers kan optel. Hierdie 5 merkers kan raak lees wat Noag toegepas het in sy lewe. Here, wat vir u 'n ander ingesteldheid, 'n ander ervaring oor hierdie man gegee het. En dis my gebed, Here, as u na my kyk en u kyk na my lewe, dan wil ek hê dit moet vir u 'n plesier gee. Ek wil hê, Here, u moet glimlag as u na my kyk. Here, en daarom bid ek so vir my en vir elkeen wat hierna kyk, dat hierdie 5 belangrike merkers ook, Here, in my en elkeen van julle se lewens die prioriteit sal wees. Here, help ons om in hierdie 5 merkers te belê en daan vas te hou. Want as daar een ding in my lewe is, Here, dan is dit ek wil graag 'n glimlag op u gesig sien as u na my kyk. Here, help ons om alles te doen van harte soos vir u en nie soos vir mense nie. Amen. Nou as ons by hierdie gedeelte kom en die snapscan prentjie kom op en ons praat sommer oor ons dankoffer. Dan is dit ook mos nou so 'n geleentheid waar ek en jy kan gee. En wanneer ek en jy gee, gee ons van harte. Soos vir die Here en nie vir mense nie. En mag hierdie gee van jou dankoffer, baie dankie dat jy dit ook so getrou doen. Mag dit ook vir jou 'n stukkie lekker wees. En ek weet as jy dit gee van harte vir die Here en nie vir mense nie, dan verskaf jy 'n plesier vir God. Kry 'n glimlag op sy gesig as hy ook daardie aksie van jou sien, of jy dit nou snapscan en of jy dit kerk toe bring en of jy dit EFT en of jy dit by die kerkkantoor ingee en of jy dit in die sakkie ingooi. Jy veroorsaak 'n glimlag op God se gesig. Mag die genade van ons Here Jesus en mag sy liefde en sy teenwoordigheid met jou wees elke dag van jou lewe. Daar waar jy besig is om jou ark te bou in 'n woestyn.